Ek is baie trots op julle. Ek dink die meeste van julle het goed gedoen in hierdie eksamen, so dit wys vir my julle het hard geleer. Goed gedoen, Melissa. Daar's 'n gesegde wat sê dat sukses nie van self kom nie. 'N Mens moet daarvoor werk. Hey Polly. Ryk net daai seelig. Kom ons gaan op 'n avontuur. Sien jou volgende jaar. Polly, wat gaan aan? Die see is onstuimig.